Goeiemorgen, vrienden, medegelowigen. Dit is so lekker dat jy hier is vanochtend. Baie, baie welkom aan elkeen van jy. Dit is vir my so lekker om te sien hoe die gezichten ook elke week verwissel. En dan krijg ik daarom weer mense te sien wat ek so lang klaas gesien het. Dit is so lekker om jou hier so te hee, hoor. En die heel lekkerste vir my is as ek die kinders sien. Dit is die heel lekkerste. So baie welkom julle, hoor. Vrienden, sommer net oor die diens, die inrig van die diens, ons moes een klomp verskuiving gemaakt het, ook met ons, omdat ons ook die dienste uitsaai, en omdat mense ook is wat inskakel vanochtend, en baie welkom ook aan jou wat inskakel, maar soos wat ek nou verduidelik het, en ook onthoud het sommer ook vir jy wat inskakel, as jy weer hier in eredienst bywoon, ons skep geleentheid aan die begin, sommer vir, as daar een gebedsbriefie is wat jy wil invul, sodat ons ook kan weet waarvoor ons kan bid, en vul dit asseblief voor die tyd in, en gebruik daai gewyde oomblikke om met die Here te praat, en dan is dit die woordverkondiging, en dan het ons die lof en die aanbidding na die einde van die diens toe geskuif. Een persoon vraag my, hoekom saai ons dit nie ook uit nie? Maar ons stel probleme op met die regte, die kopiereg daarvan op die internet. En daar is een ander rede ook, en dit is omdat ons opgemerk het, dat mense die behoefte het om lof en aanbidding, baie keer het mense na die afloop van die eredienst bly sit. En toe het ons het geskuif naar die einde toe, sodat ons dan groet ons online kijkers, en dan geniet ons net die oomblikke met die Here in een ongejaagde omgeving, in een gewijde stemming, so geniet dit ook vandag weer saam. Ek dink dat vandag se lof en aanbidding pas ook so baie belangrik by die tekst wat ons vandag gaan hanteer, om die Here te kan geniet. Ek wil graag vir ons bid en hierdie eredienst ook aan hom opdra. Here, baie dankie vir die voorreg om vanochtend in die naam by mekaar te kom. Dit is baie anderste as wat een mens gewoond is, maar dit is so voorreg om te sê, dit is Sondag. Dit is Sondag. En op hierdie Sondag wil ons hele week anker. Ons wil een vaste punt gee vir ons week, deur tyd opsy te sit intentioneel, om na te dink oor ons verhouding met u. Gebruik hierdie geleentheid vir elkeen van ons wat hier teenwoordig is, en ook vir elkeen wat online inskakel, om ons lewens te rig op u, om ons oë te hou op u, dat ons nie sal verslap in toewyding in hierdie tyd nie, maar dat ons in ons toewyding ons oë gevestig sal hou op u, Here Jesus. Amen. Medegelowige, weet jy wat, ek het gedink om vanochtend te begin met die woorde, daar is mense wat nie van jou hou nie. Hoe laat het jou voel? Daar is mense wat nie van jou hou nie, en daar is mense wat nie van my hou nie, daar is mense wat van ons as Christene nie hou nie. En as ons luister na hulle kritiek, en ons probeer onsself instel en hoor, wat is dit wat hulle afsit van ons as Christene, dan is seker een van die soorte kritiek wat die meeste, soos een refrein opkom, is Christene is veroordelend. Nou reg of verkeerd, dis die refrein wat male sonder tal gehoor word. Christene is judgmental, of Christene is veroordelend, of nie, ach nie, daai ouens, hulle vind dit 'n probleem met alles, suurknolle en so. Nou soos met enige kritiek, moet die mens dit weeg, en vra, is dit ongevraagd, of kom dit jou toe, kan jy maar die baaikie aantrek en sê, ja, partykeer is ons veroordelend. En natuurlik is dit 'n moeilike ding om te doen as 'n groep, want die groep bestaan uit individue, en elkeen van ons moet vir onsself afvra, is ek veroordelend? Kom ek veroordelend oor partykeer teenoor mense? Maar as ek 'n globale indruk probeer kry van Christene, dan moet ek partykeer tot my spyt erken,
dit lyk vir my of Christene nogal veroordelend kan wees. As een mens kyk hoe liefdeloos mense kan optree teenoor mekaar, en die eerste ding wat mense hoor uit die mond van Christene is nie noodwendig liefde en genade en so nie, maar eerder vingerwysing en een vingerdruk in die wond van mense. En dit maak mens ongemakkelijk. Ek wonder of een tekst wat ons vanochtend gaan saamlees, nie vir ons groot lig gaan werp, op hoekom ons geneig is, ons as Christene, oor die algemeen, geneig is om so dikwels in hierdie struik te trap, dat ons veroordelend oorkom. Hierdie tekst wat ek vanochtend saam met jou wil lees, vind ons in Genesis 2, en ek wil het saam met jou lees, specifiek hier in vers 9, wat ek met jou wil lees. Nou, ek wil, as ons oor Genesis praat, net so drie sinnetjies gauw vir jou daaroor sê, want ek is altyd op my senuwees as ons met Genesis werk, want ek weet, daar is ons altyd mense, wat ook oor Genesis, een klomp vrae het en issues het, en oor wat wetenskap vandag sê, en so en so. Ek wil vir jou drie pasoppe gee, as ons Genesis lees, pas op om nie wetenskap antwoorde te soek in hierdie tekst nie, want hierdie tekst antwoord vra, maar hy antwoord nie wetenskap vra wat ons vandag het nie. So, al ons vra oor evolusie en hoe dit werk, dit gaan ons nie nou hier kry nie, want hierdie tekst probeer nie daai vra antwoord nie, hy beantwoord wel ander vra. Pas op met antwoorde om nie wetenskap vra te, of antwoorde te soek binnen hierdie tekst nie. Maar eveneens, pas op om te dink dat hierdie tekst nie historiese gronde het nie. So net omdat dit nie een wetenskapsdokument is nie, beteken het nie, daar is nie historiese waarde nie. Onthou, Jesus het kom sterf vir 'n sondeval, die gevolge van die sondeval, wat hier beskryf word. En Jesus het nie kom sterf vir fabels nie, en legendes en mythes nie. So pas op om nie wetenskap antwoorde te soek nie, dis nie waar die tekst homself uitlaat nie, maar pas op om ook nie te dink, of om te dink dat dit maar net mythes is nie. Pas op om nie simboliek mis te kyk nie. Hierdie is 'n tekst wat soos 'n grys potlood 'n landskap probeer teken. En niemand kyk na so 'n grys potlood pragtig gedoen is en sê, maar dit is nie 'n foto nie. Dit is nie reg uitgebeeld nie. Mense kyk na die grys potloodskets van die ware landskap en dan sê hulle, dis kuns. Dis kunstsinnig uitgebeeld. En dis wat ons hiermee te maak het. Hier is simboliek. Hier is metafore. En daarom moet ons, en hoewel dit ingebed is in historiese gebeure, moet ons die simboliek raak sien. So dis in 'n netedop, as ons werk met Genesis. En ek gaan sulke twee, of so paar uittreksels saam met jou lees, uit Genesis 2 uit. Kom ons lees vanaf vers 4 af, maar die eintlike gedeelte waar ek wil uitkom is vers 9, en dan sal ek weer so vanaf vers 15 af lees. Toe die Heere God die aarde en die hemel gemaak het, was daar nie enige struike op die aarde nie, en het daar ook nie enige groenigheid opgeskiet nie. Want die Heere God het dit nog nie op die aarde laat reën nie. Daar was nog nie 'n mens om die grond te bewerk nie. Daar het water uit die aarde uit opgekom en al die grond nat gemaak. Die Heere God, en kan ek jou vra om sommer net so in jou gedagtes daai dingetjie te onderstreep, die Heere God, dis soos 'n refrein binnen hierdie gedeelte, die Heere God het toe die mens gevorm uit die stof van die aarde en lewensasem in sy neus geblaas, sodat die mens 'n lewende wese geword het. Vers 9, die Heere God het verder allerlei bome, mooi om na te kyk en lekker om van te eet, uit die grond laat uitspruit. Ook die boom van die lewe in die middel van die tuin, en die boom van alle kennis. En dan spring ons so na vers 15 toe, die Heere God het die mens in die tuin laat woon, om dit te bewerk en op te pas. Die Heere God
het die mens beveel, van al die bomen in die tuin mag jy eet soos jy wil, maar van die boom van alle kennis mag jy nie eet nie. Die dag as jy daarvan eet, sterf jy. Nou, ons praat vanochtend oor hierdie verskynsel van hoekom is ons so geneig as Christen om in hierdie slaggat te trap om veroordelend te wees, of ten minste veroordelend oor te kom teenoor ander mense. En dit wil ek sê, is godsdienst sy grootste gevaar. Dit is godsdienst sy grootste gevaar. Sonder om nou weer na die tekst te kyk, wil ek jou gauw een toetsvraagie vra. Wat was in die middel van die tuin? Dink gauw aan wat ons nou net gelees het. In die middel van die tuin was daar, nou as jy wil antwoord, die boom van alle kennis, van goed en kwaad, dan is jy net soos ek, dan is jy iemand wat een van die twee bome oorbeklemtoon. Ons het in ons deursnee godsdienst behep geraak met die boom van kennis van goed en kwaad. Daar is 'n veel belangriker boom, en dit is die boom wat in die middel van die tuin was. En dis die boom van die lewe. Vers 9 sê, die Heere God het verder allerlei bome, mooi om na te kyk, en lekker om van te eet, uit die grond laat uitspreid, ook die boom van die lewe, in die middel van die tuin. En dan is daar ook die boom van alle kennis, of later word dit genoem die boom van kennis van goed en kwaad. Maar die boom van kennis van goed en kwaad is nie in die middelpunt nie. Die boom van lewe is in die middelpunt. Die boom van kennis van goed en kwaad is net so neffens die middelpunt. Dis nie die kern nie. Die boom van kennis van goed en kwaad word verbied, dat hulle nie van daardie boom mag eet nie. Maar die boom van lewe was bedoel om van te eet. So kom ons vra so 'n paar vrae aan hierdie skrifgedeelte. Want hierdie is heilig, hierdie is 'n heilige teks. Wat is die boom van die kennis van goed en kwaad? Wat het hierdie boom kom doen? En miskien is die kortste, beste antwoord wat ek sou kon gee, is nie dat dit, God wou nie gehad het, dat die mens nie alles moet ken in die sin, dat hy selfsugtig was met kennis en sekere kennis vir ons wou verberg nie. Die boom van kennis van goed en kwaad sê, nou gaan jy alles ken, die goeie en ook die slegte. En dis wat God ons van wou beskerm, dat ons ook die slegte in die lewe moes leer ken. Want tot op hierdie oomblik het die mens net die goeie geken, dit wat uit God se hand uitgekom het. En toe die slang, die Satan, simbool van die Satan binnen hierdie gedeelte, kom so listige plan, nee, julle sal eers alles ken as julle van hierdie boom eet, het hy 'n halwe waarheid vir hulle vertel. Ja, hulle het nog nie alles geken nie, maar wat hy nagelaat het om te sê, is dat die deel wat hulle nie geken het nie, is die sleg. So, die boom van kennis van goed en kwaad, is om ook die kwade te kon leer ken. Die volgende vraag is, wat is die boom van lewe dan? Die boom van lewe, lyk vir ons, is 'n simbool van, en onthou nou weer, ons het gesê, ons is 'n metaforiese skrifgedeelte, vol simboliek. Dit is 'n simbool vir omgang met God, intimiteit met God, koinonia met God, gemeenskap met God, sê dit hoe jy dit ook al wil, maar dit word 'n simbool van nabye, intieme verhouding met God. En watter boom staan in die middel van die tuin? Dis hierdie boom, die boom van lewe. En die boom van kennis van goed en kwaad word veelste veel oorbeklemtoon en hierdie boom van lewe onderbeklemtoon. Ek meen, hoeveel keer praat ons oor hierdie boom? Die boom van kennis van goed en kwaad kom net 2 keer voor. Dis in hierdie gedeelte en so paar verse aan, in hoofstuk 2
as daar gepraat word dat die mens dan van hierdie boom van kennis van goed en kwaad eet. Maar die boom van die lewe is het thema wat soos een refrein deur die skrif anhou echo. In die wysheidsliteratuur word die boom van lewe synoniem met die bron van lewe. En dat gelowiges hulle self moet verdiep in hierdie bron van lewe. Dit kom nie net male sonder tal in die Ou Testament voor nie, hierdie simbool van die bron van lewe, die boom van die lewe nie. Dit word ook een simbool in die Nuwe Testament, in die boek Openbaring. Die boek Openbaring gryp terug na hierdie verhaal in Genesis, toe in Openbaring 2 vers 7 sê byvoorbeeld, aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek te ete gee van die boom van die lewe, wat in die paradys van God is. Die openbaring wat daar aan Johannes meegedeel word, sê, aan die christene wat eendheid volhou, vir hulle wacht daar een speciale prys. Hulle sal in die paradys, in die hemel, sal hulle eerstehands weer kan eet van die boom van lewe. Wat bedoel het? Weer eerstehands koinonia kan hê met God. Intimiteit met hom kan beleef. Volgende vraag, wat ons dus vra aan hierdie skrifgedeelte. Wat is die waarskuwing wat aan ons gerig word in Genesis 2? Die waarskuwing wat aan ons gerig word, is dat God vir die mens sê, moet nie eet van die boom van kennis van goed en sleg nie. Moet nie jou hand aan daai boom slaan nie. Die boom van kennis van goed en sleg gaan maak dat jy alles wil beoordeel goed, sleg, reg, verkeerd. Ja, nee, moet, mag nie. Eet van die boom van die lewe. Dis die kern. Die twee staan baie naby in mekaar. Die boom van die lewe is die middelpunt, dis die kern waarom dit gaan. Dit gaan om intimiteit met God. Maar net neffens hom staan daar een ander boom. En die story van ons as mense, en dis die simboliek wat hier na vore kom, die story van ons as die mensdom, is dat ons in ons soeke om in verhouding met God te staan, telkens ons hand gryp na die boom van kennis van goed en kwaad. Ons slaan ons hand aan daar die boom wat ons nie veronderstel is om aan te eet nie. En sodra ons met so 'n gedagtegang die lewe betree, van goed is, iets is of reg, verkeerd, ja, nee, goed, sleg, mag nie, moet, dan raak ons veroordelende mense. Want iemand moet altyd in een van die twee boksies pas. Alles wat ons doen moet in een van die twee boksies pas. Dit raak een manier van lewe vir ons, wat toksies is. Dit raak toksies omdat dit maak van godsdienst, wetisisme. Dit maak het ons as gelowiges, wat veronderstel, wat geskape is om in verhouding met God te leef, intimiteit met God te leef, maak dat het ons leef met een klomp moets en moenies, lysies. Weet jy, die uitnodiging wat hierdie teks aan my en jou rig, is om te sê, kom eet van die boom van lewe. Laat dit altyd die hoogste prys, die hoogste prioriteit vir my en jou wees. Nie of ietsie reg of verkeerd is nie, maar allereers intimiteit met God. So daar is 'n klomp vraag wat in die mens opkom, as die mens hieroor praat, ne, beteken dit met ander woorde, dat daar nie reg of verkeerd is nie, definitief nie, definitief nie, daar is definitief mos goed in die Bybel, wat uitdruklik gesê word, sonde is, definitief, maar hoe ons reageer op hierdie goed wat verkeerd is, word bepaal deur ons verhouding met Jesus. En dit is, lyk vir my ook wat Openbaring sê, wie hier die boom van die lewe is. Hy is, dit is Jesus. Hoe ons reageer teenoor dit wat
rondom ons gebeur, wat nie Godse wil wegdra nie, word bepaal allereerst deur ons verhouding met Jesus, nie deur externe reëls nie, nie deur reëls neer te lê van moets en moenies en magnies, en ja en nee, dan raak dit, dan raak godsdienst een lysie van externe reëls. So kom ek vertel jou hoe dit prakties raak hier in my lewe die afgelope week. En ek wil jou so bietjie ek stel myself 'n bietjie bloot om dit nou te vertel. En ook vir my seun en so en ek vra jou miskien maar net moet ook jy my veroordeel met dit nie. Want jy mag van my verskil ook in die manier hoe ek dit hanteer het met my seun. Maar my seun is nou, hy raak 'n tiener. Jee, weet jy, my oudste seun Hendrik. En ek is so trots op hom. Hy stap die pad so mooi, hy is regtig lief vir Jesus, en ek is trots op hom. Hy is 'n mooi tiener. En tieners, hulle begin ontwaak ook oor musiek, ne? So hulle het eie musieksmaak wat ontwikkel en so aan. En in die week kom my seun na my toe, en hy sê vir my, Papa, hier is 'n liedjie wat ek baie van hou. En die liedjie het 'n vloekwoord in. Wat dink papa? Moet ek hierdie nog luister of moet ek nie? Jo, my gedagtes trek ver terug. Ek onthou as kind was ek in 'n tyd waar mense gewaarsku is teen rockgroepe. Nou miskien was jy ook in daai tyd. En hulle daar is vir ons gesê, as jy hierdie plate agter uitspeel, dan hoor jy mense, die mense vloek eintlik vir God, ne? En ek het tot vandag toe nog niemand gehoor wat plate agter uitspeel, ne? Maar mense het op strepe plate verbrand en wat. En ek weet net nie of dit die doel gedien het nie. Ek moet jou eerlik sê. Miskien het jy self groot geword in 'n tyd toe almal gewaarsku is teen die Beatles of teen Elvis. En vandag sit jy en jy dink, weet jy, ek sien nie regtig iets wat verkeerd is met hierdie musiek nie. Ek sien nie regtig waaroor was die bohaai nie. Hoekom het Christene, hoekom het die kerk teen hierdie goed gepreek en mense gewaarsku, terwyl as ons nou terugkyk 30 jaar later, dan dink ons ons het oorboord gegaan. So gedagte gaan hierdie gevaar wat daar is onder ons as Christene om te vinnig te oordeel, te vinnig reëls neer te lê, sê ek vir my seun, ek gaan nie vir hom sê of hy daai lied met die vloekwoord mag luister of nie moet luister nie. Ek gaan dit nie doen nie. Weet jy wat? Ek gaan kies om nie te eet van die boom van kennis van goed en kwaad nie. Ek gaan kies om nie te trap in die struik van iets is reg of verkeerd, goed of sleg, mag of moet nie. Ek kies om dit nie te doen nie. Ek sê vir hom, ek gaan dit vir hom moeiliker maak. Moeiliker. Die maklike manier sou gewees het om vir hom 'n reël neer te lê. En te sê, dit is hoe 'n kind van God maak. Dit is hoe 'n kind van God nie maak nie. 'N Eksterne reël wat van buite af hom probeer reguleer. En dan voel hy, want vloek is verkeerd, ek meen ons oral in die Bybel, is dit duidelik, vloek is verkeerd. Niemand betwis dit nie. Wat ek wel vra is, hoe reageer ons op dit? Want ek wil konsekwent wees. Ek wil nie sê my kind mag dit nie luister nie, omdat daar vloekwoord in is, maar ek weet ek het al flieks gekyk met vloekwoorde in, sonder om het af te sit. En ander keer het ek al flieks gekyk met vloekwoorde in, en dan het ek het afgesit. Dan het ek net vuil gevoel en dit afgesit. Maar ek weet ek was al in gesprekke waar iemand vloek. En dan het ek ook, het ek regtig gevoel, die gesprek benodig dit, dat ek nie nou 'n groot ophef moet maak oor hierdie vloekwoord nie. Ek wil konsekwent wees.
So ek gaan nie van buiten af een externe reël neerle op my seun en sê, jy mag nie, jy moet, dis hoe jy dit moet doen nie. En dan voel hy, my pa voel, ek moet dit nie doen nie. En dis hierdie reuse opoffering, ek moet dit nou maar, ek mag nie, want dit is maar wat Christene doen nie. Ek sê, ek gaan dit moeiliker vir hom maak. Ek gaan dit moeiliker maak, ek kies om nie te eet van die boom van kennis van goed en kwaad nie, ek kies om te eet van die boom van lewe. En dit is intimiteit met Jesus. Ek sê vir hom, so Hendrik, wat jy doen is, jy vra vir Jesus. Jy vra vir Jesus, wat wil hy hê, moet jy doen? Gedagtig aan, dat Jesus nie veroordelend was nie. Gedagtig aan, dat Jesus nie iemand was, wat hom opgeruk het, as iemand elke keer ietsie verkeerd gesê het nie. Ek is nie bang, dat Jesus van my gaan goeders vra om te doen, wat gaan lyk of ek 'n suurknol is nie. Maar ek weet ook, dat Jesus goedskiks van my kan vra om goed prys te gee, op te offer. Maar as Jesus dit van my vra, of van my seun vra, of van jou vra, omdat ons geëet het van die boom van lewe, dan voel dit nie soos 'n reël wat ons slaafs moet nakom nie, dan doen ons dit uit liefde vir Jesus, uit intimiteit met hom. Intimiteit, dan voel dit nie soos hierdie reuse opoffering nie, dan voel dit, omdat ons het, ons doen dit, omdat ons hom volg, hom wil eer. Ek probeer taal kry vir dit, en ek sit en dink as ek in 'n gesprek is, of in 'n vertrek is, met 'n ander vrou, nou dan dink ek nie, op sy, ek mag nie dit doen met hierdie vrou, ek mag nie dat sê vir hierdie vrou, ek dink nie aan moets en moenies en magnies en verkeerd en reg en al wat ek eintlik myself moet herinner aan, is dat ek is lief vir Lindy. En daai fokus, my liefde vir Lindy, bepaal hoe ek gaan optree teenoor 'n ander versoeking, argumentsontalwe. En godsdienst se grootste gevaar is dat ons as Christene raak sonde behep. Behep met wat is reg, wat is verkeerd, wat is moet, wat mag nie, wat is goed, wat is sleg. Ai vriende, is dit belangrik? Ja. Maar is dit die kern? Is dit die middelpunt? Nee. Die middelpunt is intimiteit met die Here. Die middelpunt, ons core business, is intimiteit met Jesus. En vanuit dit uit, help hy ons, om hoe om te reageer, op dinge wat verkeerd is rondom ons. En nou, is het skielik nie 'n externe reël wat neergelê word nie, maar is dit 'n verhouding waarin dit geskied, en 'n verhouding is soepel. En het jy geweet, dat dan kan hierdie verhouding van jou vereis, om in sekere omstandighede, in sekere situasies, op een manier op te tree, net in 'n volgende situasie, op 'n ander manier op te tree. Dit kan nou beteken dat Jesus, jou verhouding met Jesus, jou so lei, om iemand wat in 'n gesprek met jou is, en die hele tyd vloek, om dit net te ignoreer. En net op 'n volgende keer lei die Heilige Gees jou om op 'n baie sagte manier vir die persoon aan te spreek op hierdie vloektaal. Maar dis nie 'n externe reël wat bepaal dat jy elke keer jy moet jou rug op die persoon moet draai en moet duidelik te kenne gee dat dit afwysend is nie. Nee, verhouding met Jesus stel ons in staat om ons te laat lei deur die Heilige Gees. Ons hoogste prioriteit is nie om te weet wat is reg, wat is verkeerd, wat is goed, wat is sleg, wat mag, wat moet nie. Ons hoogste prioriteit is intimiteit met Jesus. Toksiese
godsdienst. Gebruik naderend lysies van moeds en moenies en magnies om eindelijk ons gezondheid, ons geestelijke gezondheid te bepalen. En ons gebruik naderend dit om weg te hardloop van God. Laderend gebruik ons hier die wettiese lysies om te voel, weet, slaag ek in my verhouding of slaag ek nie. Want dis makkelijker om te sê, ek het 3 uit die 10 geboeie aangekom, of 5 uit die 10 uit, of 7 uit die 10 uit. En dis hele rede hoekom Jesus, of hoekom Paulus sê in Galasiërs, dat die Here wegdoen met die wet. So vir die laaste keer gaan ek sê, kies om te eet van die boom van lewe. As ons na die middelpunt van die tuin toe loop, pas op om jou hand te slaan aan die boom van kennis van goed en kwaad, pas op om te eet van daai boom, pas op om jou te begewe binnen daai gesprekke, binnen daai debatte, pas op. Ek hoef vir my so die woorde van Paulus, as hy ook vir in die Nuwe Testament ons waarsku, moenie met daai sinnelose debatte betrokke raak nie. Dit is nie waar het gaan nie. Kom ek en jy, kies om te eet van die boom van lewe. Ons kies om nie godsdienst te gebruik om weg te hardloop van God nie. Ons kies intimiteit, liefde vir Jesus. Ons vra sy Heilige Gees om ons te lei, om ons te wys ook hoe ons kan reageer op die dinge in hierdie lewe wat verkeerd is, baie beslis verkeerd is, maar hoe hy ons kan lei om op dit te reageer. En nou, vriende, gaan ek afsluit vir ons, en dan gaan ons hierdie paar oomblikke wat nou voorlê, juist gebruik, om te eet van die boom van lewe. En hierdie paar oomblikke wat voorlê, gaan ons saam die Here loof en prys. En ek wil vir jou uitnooi, gebruik dit, eet van die boom van lewe, in hierdie oomblikke. Kom ons bid saam. Here Jesus, help ons asseblief, maak ons bedagte op, dat ons nie van die boom van kennis van goed en kwaad eet nie. Dis net so neffens die middelpunt, maar dis nie die middelpunt nie. Help ons om te eet van u. Help ons dat u die kern sal bly. En mag u ons deur die Heilige Gees ook lei, hoe om te reageer op so baie dinge hier rondom ons, wat verkeerd is. Mag u ons beskerm ook, dat ons nie die soort Christene word waar oor die wêreld kla nie, wat altyd 'n probleem het met alles nie. Maak van ons Christene, Here, wat groen blare het, omdat ons bome is, wat geënt is in die boom van die lewe. Wat soos Psalm 1 sê, by 'n waterstroom geplant is, wat vir lewe gee. Dankie Jesus. Amen. Mede gelowige wat inkyk en hier aanlyn inskakel, ek wil jou ook seën en sê, mag die Here met jou wees in hierdie week wat kom, en mag jy eet van die boom van lewe. En vir ons wat nou hierso by mekaar is, ons gaan saam hierdie oomblikke gebruik in 'n ongejaagde stemming en atmosfeer om die Here te dien deur net deur lof en aanbidding. En verloor jouself in dit, eet van die boom van die lewe. Dankie.